Bobbejaan en Luiperd. Daar word vertel dat Bobbejaan en Luiperd lang, lang gelede groot vriende was en gereeld by mekaar gekuier het. Eendag het Bobbejaan vir Luiperd gaan kuier. Toe Bobbejaan by Luiperd se huis kom, sien hy dat Luiperd 'n baie mooi huis het. Die binneplaas was netjies gevee en met koeimis gesmeer. Trouwens, ook die binnekant van die huis was baie netjies. Bobbejaan en Luiperd het mekaar gegroet en heerlik begin gesels. Een het met twak tevoorskyn gekom en hulle het begin rook. Terwyl hulle so lekker rook en gesels, het Luiperd se vrou kos gebring en het hulle hul maaltyd geniet. Die twee het daar gesit tot son onder. Toe Bobbejaan besluit het om huis toe te gaan, omdat dit moeilik is om 'n luis in die nag raak te sien en raak te vat. Keer op keer het Bobbejaan by Luiperd gaan kuier, maar wat snaaks was, was dat Luiperd nie geweet het waar Bobbejaan bly nie. Elke keer wanneer Luiperd vir Bobbejaan wou gaan kuier, het Bobbejaan die verskoning gehad dat sy vrou gaan kuier het en dat daar niemand sou wees wat vir hulle kos kon maak nie. Eendag het Luiperd besluit om vir Bobbejaan te gaan kuier, sonder enige vooraf afspraak. Luiperd het geloop en geloop totdat hy by Bobbejaan se huis gekom het. Terwyl Bobbejaan houtgerus by sy huis sit, sien hy Luiperd aankom. Hy hardloop Luiperd tegemoet. Die twee groet mekaar soos gewoonlik en Bobbejaan begin kla dat hy honger is, dat sy vrou nog nie teruggekom het nie en dat die huis gesluit is. Die twee vriende het dus maar buitekant in die koelte gesit. Met son onder het Luiperd huis toe gegaan. So het die tyd verbygegaan, totdat Luiperd op 'n dag besluit het om te gaan jag. Terwyl hy in die woud gejag het, was daar 'n geweldige stortbui wat met haal gepaard gegaan het. Heeltemal in die war het Luiperd aan sy vriend gedink, wat nie ver daarvandaan gebly het nie. Luiperd het inderdaad vir Bobbejaan by sy huis gekry. Bobbejaan se huis was vuil en ook die kinders was vuil. Daar was 'n ondraaglike stank in die huis. Luiperd en Bobbejaan het nie mekaar se geselskap geniet soos in die verlede nie. Luiperd was bitter teleurgesteld in Bobbejaan se huis en het nie geweet wat om te doen nie. Op laas het hy maar besluit dat dit beter was om huis toe te gaan. Terwyl hy wegstap, het die teleurstelling gemaak dat hy sy vriend binnesmonds uitgeskel het. Daardie dag is die vriendskap tussen Bobbejaan en Luiperd beëindig. Hulle het mekaar nie meer besoek nie. Hulle het nie meer met mekaar gepraat nie en tot vandag is hulle geswore vyande. Nou, ging helemaal goed, hè?